amper alsof ons besluit het om diezelfde aan te trek vandaag, nee. Absoluut. Met hierdie baaikies van ons. Die mensen sal dink dat ons het de beestgeslag gister. Ja. Dat is altijd met ons leerbaaikies hier aangekom het, nee. En is nie die eerste keer, nee. Nee, dit het al voorheen ook gebeur. Ook gebeur, ja. Dit is fantastisch. Die selfe kleerbaaikie aangehaad met de vorige keer ook. Absoluut, absoluut, yes. Absoluut. So al wat verskillend is hier, waar die vrouwens het gedink wat er dasse ons moet aansit. Ja. Nee. Maar ons dink diezelfde. Absoluut, absoluut. Die, ja. Hoor jy, Fiel, ek so met al die dinge wat gebeur hier in COVID-19, hoor ek van een van ons collega's wat saam met ons op college was, en hy sê vir my dat toe hy in sy gemeente is, dit was die heel eerste gemeente gewees, en hy sê hy was als daar, hy was die loodgieter in die gemeente, hy was die ou wat die elektriciteit reg gemaak het, hy was die koster in die gemeente, hy sê vir my, hy was in die dorp die voorzitter van die schoolbeheerraad. Hy was die hospitaalkapelaan en die gevangeniskapelaan. Hy sê vir my, hy moes selfs die Leeuws se onder 19 rugbyspan afrig, maar daarvoor het die Here hom vergewe. Ja, ek word nou amper gesê, dan sê die Lone Ranger. Gemeente, goeiemôre en hartlik welkom saam met ons. Ek en Prof Theo het baie, baie uitgesien daarna om weer hier op die bank saam te wees en aan die begin van een nieuwe maand, die Julie maand, hierby in die besonder by die nachtmaaldienst, saam met u te wees. En die gebed van ons hart is dat allemaal van u, ons gemeente en al ons gasten en ons vrienden wat regtig reg oor die wereld saam met ons inskakel, iets baie besonder gaan beleef vandag saam met hierdie nagmaal en die gedagtes wat ons met u gaan deel. Baie hartlik welkom, dis vir my heerlik om Prof Theo hier langs my te hê en hy wil u ook graag groet. Ja, dankie Pastor Tertius. Ja, baie welkom, dis vir ons werkelijk waar lekker om hier saam met u te wees, daar te kuier in u voorkamer of kombuis of in die kamer waar u ook al kyk na hierdie uitsending en mag hierdie uitsending, Pastor Tertius, vir ons en elkeen wat hierna kyk en luister, een nieuwe begin sal wees. Die einde van iets wat voorbij is en een nieuwe begin voor elkeen van ons. Dit is voor ons werkelijk ware voorreg om samen met u hierdie tijd te deel. Amen. Nou, ons, voordat ons gaan begin om ons dienst te hou, wil ek en ons een beetje lekker praat. En ons is nou hier op die sitkamerbank vanoggend, so ek het gehoor laas, mense sê dit voel of ons samen met julle keier, so moenie dink ons is oneerbiedig nie, maar ek en Prof, ons noem elkaar soms op die naam. So ek gaan met hom praat as Theo en hy met my as Tertius. Theo, weet jy, dis verstommend om te dink dat 3 maande voorbij gegaan het, wat ons nie in die kerk kon wees nie. Maar is het nie ongelooflik op wat er wyse die gemeente in hierdie tyd met ons saamgewerk het nie? Absoluut. En dit is nie, ek dink dis nader aan 4 maande. Dis die vierde, wat ons die deure van hierdie gebouw toegemaak het. Sure. Nie die kerk nie, ons het die deure van die kerk oopgemaak daar by die huise, maar die deure van hierdie gebouw eerst toegemaak. Dit is werkelijk waar so, Tertius, jy weet, het is wonderlik om die ervaring te kan kry dat ons mense is saam met ons. Jy hoor van soveel dinge wat buitenkant gebeur met kerke en predikante enzovoorts en pastore, maar ek wil vandag sê, ons voel veilig by ons mense. Is dit nie waar nie? Absoluut, absoluut. Ons voel werkelijk waar veilig, want jy is daar by die kerk, by die huis, en ons is nog steeds een eenheid met mekaar. En ek dink, jy as leier van die gemeente Tertius, voel ook veilig, saam met ons mense. Daar is niks wat ons bedreig nie. Die COVID bedreig ons glad nie, want God is met sy kerk in die geheel. Dis wonderlik, dis ons eenvoudig fenomenaal, hoe ons mense die aanlyn uitsendings, die ochendoordenkings, ook ons kinderkerk uitsendings omhels het, en wat getuienis ons kry, hoe dat mense vir ons sê, dat dit is vir hulle 'n ongelooflike tyd van groei. Ek wil baie graag vanoggend vir die gemeente net 'n bietjie lees. Een van ons lidmate het vir ons gemeentesekretaris en vir ons kerkraad 'n brief geskryf en hy sê: "Ek wil die geleentheid gebruik om die pastoraat geluk te wens en te bedank vir die vorm van sosiale media, netwerk media geloofsbediening. Oorspronklik het ek gedink ons gaan so skape sonder 'n herder voel in 'n kraal, maar die pastoraat het die teendeel bewys met hierdie media bediening. Die oordenkings het my laat besef dat die pastoraat raak nou soos broers in Christus, want hulle individuele oordenkings bly so in konteks en opbouwend met tot mekaar, dat 'n mens die leiding tot geestelike groei
vir ons as lede kan voel. Ons weeklikse objektiewe en thema's is nou deurlopend vir die week. Gewoonlik by die sondagdienst het jy teen woensdag jou thema al verloor, maar nou bly 'n mens in thema vir die week. Die verwysings van oordenkings wat 'n mens nou aan vriende en kennisse kan stuur, wat met so 'n spesifieke onderwerp sukkel en so behulpsaam geraak het, dis 'n wonderlike uitdaging. Die lekker van 7:00 in die oggend gereed vir 'n oordenking, soos vaste kos. Woordkrag, betekenisse word versterk. En dan wil hy sommer die geleentheid gebruik om vir Charles en vir Wilco en die media spanne dankie te sê vir die manier waarop hulle as spanne vir ons lei. En dit was vir my 'n vreeslike sterk aanmoediging gewees oor die wonderlike wyse waarop ons gemeente dit wat ons nou in ons hand het omarm en vasgryp. Absoluut. Jy daardie boodskap vir my gestuur Tersius en jy weet as ons daar in die studeerkamer sit en ons brei ons oordenkings voor of dink aan die boodskappe wat uitgesaai moet word of die woordskole, dan kan 'n mens bietjie eensaam voel, is dit nie waar ja, nie? Ja, absoluut. En as jy dit ook gee om vir Charles oor te dra om uit te sê en hierdie het my laat voel dit is alles die moeite werd. Amen. Ek is nie meer alleen as ek in die studeerkamer sit en voorbereiding stref nie. En ek wil vandag sê, Tersius, ons sla nie soos iemand wat in die lig sla nie. Prys die Here. Want ons mense is met ons. Is dit nie wonderlik? Wonderlik, wonderlik. Ek het dit veral ook, het ons het gesien in die saamstaan met die oproepe van ons mense tot projekte. Julle sal onthou daar die sop etes project wat ons, ons het die vertrou vir so 100 pakkies, toe kry ons 500, waarvan 4 mense elk kon eet. Dit is 2000 etes gewees. En dan in die besonder ook met hierdie blikkies kos project vir ons. Ons het die Here vertrou vir 1000 en ons het 1700 gekry en daarmee saam ook sien daai prachtige finansiële skenking en ek het vinnig uitgewerk dat die waarde van hierdie project wat die gemeente ons mee geseën het is nou by die R35,000. Is dit nie ongelooflik? Ja, ja. Ja, Tersius, ek dink dit is baie meer want ek sit met die totale by my. Reg aan die begin, toe hierdie inperkings begin het, het jy 'n oproep op die mense gemaak vir bydraes vir hierdie COVID-19 en die noodfondsprojek en die geloofsaadprojek en die blikkies ensovoorts. En ek wil vandag met 'n dankbare hart aan ons gemeente sê, die totale bedrag wat ons in hierdie 4 maande, maart, april, mei en juni tot op die 30ste van ons mense gekry het, net vir hierdie noodfonds, was R113.555.000. En jy het 'n belofte gemaak Tersius aan ons mense dat hierdie geld gaan net gebruik word vir ons noodfonds om kos op die mense se tafel te plaas. En nou wil ek vir u sê, ons het uitgegee. Onthou, ons het R113.555.000 ingesamel wat u gegee het. Dank die Here daarvoor en ons het spandeer uit die kerk se fonds. R151.000 meer. So Tersius, ons bly by ons woord wat ons gesê het aan ons mense. Ons gebruik die finansies baie oordeelkundig. Prys die naam van die Here. En op hierdie wyse, want jy weet daar was baie mense wat nie hulle huur kon betaal nie. Ons kon nie baie help met die huur nie. Ons het hier en daar ietsie bygedra, maar veral krag in hierdie koue tyd. Dis reg. Was daar mense wat se krag uitgegaan het en ons kon help met daardie krag en natuurlik die kos. En dan is daar ook natuurlik ons Jahwe projek in die gemeente wat ook van instansies af en van ons as gemeente af hulp kry. Soos met hierdie blikkies projekte en met daardie sop projekte en mense wat broodjies skenk, ons gee vir Jahwe ook en hulle het weer 'n ander klomp mense wat hulle bedien. So as ons dit alles by mekaar gaan sit, kan dit maklik bykans in die 3 maande R200.000 wees. Ja, ek wou nou net gesê om mense te help. Dis reg. Jy weet ons het sakke en sakke vars groente gekry wat Leon vir ons gegee het. Ons het daai mooi verpakte kos gekry wat ons net so gaan aflewer het. Hoeveel mense het nie kom blikkies kos aflewer nie, kom berse kom aflewer nie. Ek het net gepraat van die kontant wat het ons gemeente se kas uitgegaan het. So ek dink as ons na daai dinge kyk, glo ek is baie nader aan R220.000 se waarde wat ons teruggeploeg het in ons mense en nog ander mense wat nie eens behoort in ons gemeente nie. Absoluut, absoluut. Ons is bevoorreg en ons wil vir elkeen van u sê baie dankie. Selfs hulle wat nie bygedra het tot die noodfonds nie, het ons van die tieners en die offergawes gebruik om daai R50.000 op te maak wat uitgegaan het. Vir u sê ons ook baie baie dankie en ons bid. Ek wonder of ons hier nou sommer kan bid vir ons mense se finansies nie. Loof die wonderlike naam. Here,
ons wil vir u sê, baie, baie dankie vir elke persoon wat bijgedraaid in hierdie tydperk vir ons noodfonds, Vader. Kos op die tafel vir ander mense wat die nood het, en ook vir ons mense wat tiendes en offergaves gegeet, Here, wat ons daar ook uit kon aanwend vir dit wat u ons voor geroep het, om vir ons mense daar te wees. Here, ek wil u seën uitspreek oor elke bijdraer. Het sy vir die noodfonds, het sy vir offergaves, het sy vir saad wat gesaai is, Vader, of het sy vir tieners wat gegees, dat die ooreenkomstig die woord, die beloftes in vervulling sal bring in elke huishouding, Here. En ons sê vir die dankie vir wat die vir ons gedoen het, en ons wenk, o Here, wil ook dankie sê vir wat die nog deur ons sal doen in die maande wat voorlê. Baie dankie daarvoor, Here. Amen. Amen, amen, amen. Sê ek ook graag ook so'n bietjie ietsie sê oor die gedachte dat nou in die laaste maand het die regering ons hulle maatreels bietjie verslap en daar kan nou 50 mense bijeenkom by een diens. En dit het ook vir my baie belangrik geraak dat wat dit betref, elke gemeente sal by die Here moet baie mooi hoor. Precies wat ons moet doen in hierdie situasie. Ja. En in ons specifieke geval wil ons wil wel binnenkort so 'n proefloopie doen op 'n saterdag met ons kerkleierskap en so 'n diens hou, maar ek dink ons moet baie versigtig wees in ons unieke opset hier, om nie sommer net oorhaastige besluit te reen rondom dit nie. Ja, Tersies, ek stem 100% saam daarmee. Jy weet, daar is van ons mense wat graag wil terugkom in ons gebouw, maar op hierdie stadium is dit feitelik onmoontlik om net 50 mense te akkommodeer, wat al reeds opgeneem word, die 50 in getal, deur ons personeel daar bo by die klank en die kamera en die deure en die, en allemaal wat voorsorg moet tref vir die, om die plek te steriliseer en al die type dinge. Ek het 'n ondervinding nou 3 keer wat ek buitenkant, wat ek 'n begrafnis gedoen het, en allemaal daar was 45 mense by die lokaal gewees, maar hulle het hulle maskers afgehaal. En die inspecteurs het ingekom, ingeloer in die diens gestop. Vir 30 minute, 30 minute lang, moes ons allemaal uitbeweeg, en dis vir 'n begrafnis, baie traumatisch vir die mense gewees, net omdat hulle nie hulle maskers aangehad het, terwyl ek die boodskap gebring het nie. In 30 minute kon ons eers weer teruggekom het. En dan weer eens, jy weet, ons sit met soveel mense, jy weet, wie akkommodeer jy, en wie word nie geakkommodeer nie. Ja. Ek geloof werkelijk waar dat die wyse hoe ons hierdie uitdaging aangepak het deur ons oggendoordenkings en hierdie uitsendinge wat ons stuur, om ons mense gedurig betrokke te hou by ons en ons by hulle, werk vir hierdie toestand waarin ons onsself bevind, pastoor Tersies. Absoluut, absoluut. Ons sal beslis ook van ons kant af uitreik na ons mense toe. Ons jeug het byvoorbeeld eerskomende Vrydag aand of verlede Vrydag aand het hulle so vir die skoolkinders wat nou terug aan skool toe, het hulle 'n deurry geleentheid geskep waar die ouers met hulle voertuie by een hek inry. Almal het hulle maskers op en ons jeug onder leiding van Sinay en haar nuwe span het vir elkeen van hulle 'n pragtige pakkie opgemaak, 'n terug skool toe pakkie met 'n bietjie sanitizer daarin en allerhande goedjies soos 'n potlood en dan skryf hulle daar, onthou, jy's miskien voel soos 'n potlood, maar die Here is die pen. En 'n hakspelkie om te onthou dat jy behoort aan die Here. En allerhande pragtige goedjies en 'n KitKat en allerhande goedjies om vir hulle te sê, jy gaan 'n bietjie energie kry en so meer. En ons doen daar initiatiewe en ons sal sulke initiatiewe met ons gemeente ook doen van tyd tot tyd. Ons wil werklik waar met groot verantwoordelikheid omgaan. En dan moet ons ook besef, Theo, dat ons moet ons mense ook in ag neem. Want dit is vir ons baie duidelik, alhoewel ons nie hier sit vanoggend met vrees rondom die COVID-virus nie, is daar ook iets soos verantwoordelikheid. Baie van ons mense is ouer, en ons hoor oralste dat waar byeenkomste is, is daar, soos hulle dit noem, klasteruitbrekings. En ons wil glad geen vrees by ons mense bring nie, maar die regering is baie duidelik dat in die volgende maand die getalle geweldig gaan toeneem. Dis nie te sê almal gaan sterf daaraan nie, maar baie mense gaan dit kry. So, ons vra vir ons gemeente, u het die pad met ons tot hier so mooi geloop, moenie nou moedeloos word nie, u weet, dit voel vir ons, ons staan eintlik nader aan mekaar, die wyse waarop ons mekaar kontak, as ek dink in die afgelope week se projekte, die getuienisse wat uitgekom het, hoe dat mense mekaar ondersteun, en
na mekaar toe gerei het selfs, mekaar gebel het, daar die brode gaan uitdeel het. Ons as 'n gemeente staan mooi en ons staan sterk by mekaar. Aan die einde van juli gaan ons hierdie weer evalueer, kyk waar staan ons in die land, kyk waar staan ons met ons gemeente. Ons wil u graag verseker, dat u moet weet, net so graag, as wat elke lidmaat wil terugwees, vir daar die fellowship, as 'n gemeente wil ons as leierskap dit ook doen. Maar onthou, ons besluite gaan nie oor onsself nie. Inteendeel, op die oomblik bedien ons sterker as wat ons net op Sondag bedien het, maar het gaan vir ons gemeente, ons wil die regte besluite neem vir ons gemeente. As u getrou sal bly, ons wil graag vir u die versekering gee, dat ons as leiers gaan getrou bly, en ons gaan volhard. En onthou, ons bedien ook op individuele wyse, hier by die kerk, ons beraad mense, ons bedien mense, ons bel mense. Ek kry net die ervaring in my hart, herlewingssentrum, staan sterk. En daar is ander pastore wat vir my sê, dit voel vir hulle, hulle gemeente verwilder, vir ons voel dit, asof ons gemeente nader aan mekaar kom. Absoluut. Alles ons uit die gebouw het, is asof die kerk dieper in ons is. En ek wil regtig, soos jy nou gesê het, saam met jou die Here dank, vir hierdie besondere tyd wat ons nou in is. Theo, ek wil net, voordat ons verder gaan met ons diens, twee saakies noem. Kan ek het gou iets vraag? Ja, seker, asseblief, Theo. Daar die pakkies wat uitgedeel word nou vrijdag aand van Chennai, hulle, ne? Kan ek maar kom toesig hou, want ek sien nog uit na die KitKat, jy weet. Ek sal van hou om een van die KitKats te kry. Wonderlik, wonderlik. Baie dankie, Theo. Ek wil twee saakies graag ook nog noem. Die eerste is wat ons uitsending en die span betref wat het doen. Van my kant af, van ons kant af, wil ons regtig ook baie dankie sê vir Wilco, vir Charles, ja, amen. Annemarie, allemaal wat help daarmee. Jy weet, die moeite wat daar ingaan, soms letterlijk ure, dis van hoogstaande kwaliteit. En ons het groot waardering daarvoor, ons jeug ook. Dit is vir ons fantastisch. En dan, Theo, wil ek baie graag hê dat ons moet vandag een bietjie intree. Daar is heel wat van ons mense wat nou die COVID-virus opdoen. Ja. Hulle is in isolatie by hulle huise. Dan is daar ook van ons mense in die hospitale vir moontlike operasies. Ek dink aan Louisa of Alta Barnard, wat reeds geopereer is in die hospitaal is. En dan ook Ashley Ross, ja, ek het gehoor, wat in die hospitaal is en wat moontlik geopereer gaan word, en ander wat dalk ook in die hospitaal is. En as u weet van iemand wat in die hospitaal is, laat weet asseblief vir ons, of as u ander versoeke het, stuur dit vir my of Prof. Theo, ons besonderhede is mos daar. Ons wil graag persoonlik vir ons mense intree, hulle families kontak en waar kan ondersteun en bystaan as daar siekte is of ander probleme. En as jy ook ander versoeke het, waarvoor jy wil hê ons moet intree, dan wil ons baie graag hê dat jy dit vir ons moet stuur. En ons het ook in hierdie tyd hier en daar iemand aan die dood afgestaan, deur die genade van die Here, nie groot getalle nie, maar dit was nie noodwendig COVID verwant nie. Ons dink aan om Pieter, wat ons begrawe het, en ons dink ook aan Riet Roo, wat vir ons lidmate was, maar ons het ook ander mense van ander gemeentes wat ons genader het, en wil ook graag noem dat ons in hierdie tyd van nood vir niemand iets vra vir 'n begrafnis nie. Baie mense kom en sê, pastoor, wat gaan julle ons vra? Ons daar is nie 'n begrafnispolis nie, wat gaan julle ons vra om ons te help vir 'n begrafnis? Ons vra niks nou vir 'n begrafnis nie. Ons voel in hierdie tyd van nood, moet ons mense by mekaar staan, en dis die bietjie wat ons kan doen, om ons mense by te staan en te troos op hierdie laaste pad wat ons gee. Dan, Theo, wil ek baie graag vir jou vra of jy ontstaan in die begin van 'n nuwe maand. Tot hiertoe was die Here vir ons baie goed en ons mense was getrou. Sal jy weer net so 'n bietjie met ons mense gesels oor ons finansies? Ja, dit is vir my voorreg. Eerstens wil ek net sê, baie, baie dankie. Ons het reg in die begin van die inperking, het ons 'n dringende oproep op u gemaak, ten opste van die finansiële bydra. Dit is toch ons huis hierdie, dit is ons allemaal se huis hierdie. En baie dankie aan almal wat bygedraai het in hierdie tydperk. Ons kan werklik waar net sê, dat is, ons kan die Here loof en eer
vir almal wat bygedraai het en wat nog steeds bydra. En ons wil u aanmoedig. Daar is beloftes van die Here ten opsigte van ons finansies. Die Here weet finansies vir elke huishouding uiters belangrik. Dit is gewoonlik die plek of die tyd wat die duiwel gebruik en waar hy ons beroof is met ons finansies. Om jou mismoedig te maak, om jou vertroue in die Here te verloor, om jou wanhoopig te maak. Maar kom ons bly getrou ten opsigte van ons finansies. Jy weet, jy begroting by die huis ook, wees getrou aan jou begroting by die huis, om daar nie onnodig te spandeer nie, want jy gaan, 'n paar dae later gaan jy die prys betaal. Maar as daar een ding is wat uiters belangrik is, Tersius, 'n Bybelse beginsel, eindelijk denk ek, ons praat te min oor finansies in die kerk, want finansies is vir allemaal belangrik. Jy kan nie sonder geld nie. En daarom het die Here vir ons hierdie prachtige beloftes gegee, ten opsigte van tiendes en offergawes, ten opsigte om mekaar te help met nood, voer, kos en die type dinge, dat die Here vir ons een besonderse belofte gee, spesifiek daar. Dit is nie net 'n algemene belofte nie. Vir die offergawes, ek sal vir jou meer gee, sodat jy meer kan gee. Vertrou die Here, as jy jou offergawe inbetaal, Tersius, sê vir die Here, Here, dis wat u woord sê, en ek doen het met verwagting. As jy jou tiende betaal, ek sal die sluise van die hemel vir jou oopmaak, en jou oes sal geseend wees. Dis die Here self wat het beloof het, en dit is nou die tyd, wat ons werklik waar die Here kan beproef, soos hy sê, beproef my hieraan, en kyk of ek het nie vir jou sal doen nie. Maar baie dankie, en baie dankie vir die volgehoue ondersteuning ook in die volgende paar maande wat voorlê, of die jaar wat voorlê, of ons hele lewenswyse, Latinus en offergawes, 'n lewenswyse vir ons word. Loos baie dankie weer eens vir elkeen wat bygedraai het. Prys die naam van die Here. Kom ons bid almal nou saam. Amen. Onse dierbare Hemelse Vader, wat voorreg het ons om op hierdie eerste Sondag van Julie maand, weer so as gemeente saam te wees. Vir ons wat hier sit, voel dit werklik waar in ons harte, die ervaring wat ons kry is, ons is daar by ons mense vanoggend. En dit is vir ons kosbaar, om in hierdie oomblikke in u teenwoordigheid te wees. In die besonder by hierdie nagmaal Sondag wat ons saam is. En ons het so groot verwagting, Here, dat u op 'n baie besondere wyse vandag tot ons gaan spreek. En aan die begin van hierdie maand roep ons op nie tot u, om te sê, Here, ons oë is op u gevestig tree vir tree, tot hiertoe het u ons gedra. Ons het gedink dat ons lankal terug na normaal toe sou wees in ons landse situasie en in die kerke, en tog, hier is ons vandag, en die Here bly getrou, die Here bly vir ons goed, die Here is besig om vir mense groot dinge te doen in hierdie tyd, en ons loof u vanoggend daarvoor, Vader, ons wil in die besonder ons hande uitreik, saam met ons gemeentelede vanoggend, terwyl ons dink aan al ons mense wat u nodig het, het sy dit dan in hospitale is, miskien name wat ons nie nou aan gedink het nie, het sy dit is mense wat by die huis is, wat in ander nood verkeer, wat het ook al mag wees, Here, dankie dat u getrou is, en dankie Here dat u ons ook in staat stel, om uit te reik en mekaar te seën, en waarlik gemeente te wees in hierdie tyd. Vader, ons wil die maand van Julie na u toe bring. Die gebed van ons hart is, dat ons gaan getuienisse kry van mense wie se werksgeleenthede herstel is, van besighede wat besig is om oop te breek en uit te blom, Here, van mense wat gaan begin getuig hoe die seënende hand van die Here 'n oes in hulle lewe inbring, hoe ons gaan groei in liefde en waardering vir mekaar, en hoe hierdie gemeente al hoe sterker en sterker gaan word, in die lieflike naam van die Here. Ons bid vir goeie gesondheid, Vader, terwyl ons almal met wysheid optree, verstigtig optree, gehoorsaam is aan die wetgewing wat oor ons gestel is. Glo ons ook met ons hele hart, dat u gaan ons gemeente seën met goddelike gesondheid, wanneer ons ook vanoggend nou saam na 'n lied gaan luister, en die Here gaan loof en prys met ons sang en musiek, wil ons bid, Here, dat u ook daardeur alreeds mense gaan aanraak en aandoen, en wanneer die woord vandag bedien word, dat het diep in mense se harte sal inslag vind, in die wonderlike naam van Jesus, en ons dank u daarvoor, amen, amen. Ons wil u nou nooi, om saam met ons, 'n heerlike lied te sing, en as u die lied nie ken nie, aanbid net die Here saam met ons. Ons vra vir Wilco om dit vir ons te sing, en weet jy wat is hierdie lied? Hierdie lied
is dis 'n belydenis. Dis 'n belydenis wat sê ek glo in God die Vader. Ek glo in sy seun Jesus Christus. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo dat hy 'n goddelike geboorte gehad het op aarde, dat hy gekruisig is. Ek glo dat hy opgestaan het en ek glo dat hy weer kom. Ek glo in die bediening van die heilige nagmaal. So terwyl ons hier die lied aanhoor, is dit nou vir jou 'n geleentheid daar in jou huis om ook saam te bid, jou mense te bedien, toe te laat dat die gees van die Here vaardig word en ook oor julle daar werk, sodat wanneer ons na die boodskap vanoggend saam hierdie nagmaal gaan gebruik, die krag van die Here tasbaar teenwoordigheid gaan wees. Die Here seën u en geniet dit in hierdie oomblikke in die teenwoordigheid van die Here. Jesus, our Savior, I believe in God, our Father, I believe in Christ the Son, I believe in the Holy Spirit, our God is three in one, I believe in the resurrection, that we will rise again, for I believe in the
I believe in life eternal. I believe in the virgin birth. I believe in the saints' communion and in your holy church. I believe in the resurrection when Jesus comes again. For I believe in the name of Jesus. Belydenis nie. Prys die naam van die Here. Baie dankie daarvoor. Wilko, ons waardeer dit. En ons is opgewonde vanoggend om die woord van die Here aan u te bring. En ons gaan vir u teksvers lees vanoggend in Johannes 10 vers 27. En luister 'n bietjie mooi, wat sê hierdie teksvers vir ons? Dit sê vir ons so prachtig. Johannes 10 vers 27. Jesus is hier aan die woord. En hy sê hierdie woorde: my skape luister na my stem. En ek, sê Jesus, ken hulle en hulle volg my. Jy weet, in hierdie stuk is daar drie pragtige gedagtes. Dit sê, Jesus sê, my skape luister na my stem. En hulle volg my, en ek ken hulle. Nou, jy weet, ons gaan vanoggend bietjie met hierdie, oor hierdie punte met u gesels, en veel as ek hierdie teksvers lees, waar die Here sê, my skape luister na my stem, en ek ken hulle, en hulle volg my. Wat er beeld bring dit by jou op, oor die herder? Ja. Dit is, ek wil eerstens sê, toe jy nou daai gedeelte gelees het en die drie aspekte genoem het, hulle luister na my stem, hulle volg my en ek ken hulle, toe dink ek onmiddellik aan daardie teks in Matteus 7, wat die woord van die Here sê, baie sal in daardie dag na my toe kom en vir my sê, ek het dit gedoen en ek het dat gedoen, ek het hier dit gedoen en ek het vir siekes gebid ensovoorts, en ek gaan vir julle sê, gaan weg van my, want ek ken julle nie. Dis my belangrik hierdie gedeelte wat jy nou gelees het. Jy weet, wat, hoe kan ons die Here, hoe ken die Here ons? As ons luister na sy stem, Tersius, en as ons hom volg, en dan ken, dit spreek vir my van verhouding, en die gedeelte wat ons gaan gebruik, jy weet, van Jesus as ons goeie herder, ons groot herder, gaan oor verhouding. Dis waaroor dit gaan. Dit gaan oor verhouding, en mag dit ook vir iets beteken vandag, dat jy opnuut die Here se stem sal ken, en hom sal volg. Prys die naam van die Here. Jy weet, daar is tans so baie stemme wat met ons praat. Vooral oor die sosiale media, dit is net so. En dan self aangestelde profete, jy weet wat vir jou sal sê, so sê die Here. Maar baie interessant vir my, dat in hierdie tyd, Theo, wanneer so baie mense sê die Here wys vir hulle sekere dinge oor die coronavirus, elkeen sê die Here het dit vir hulle gewys, maar, elkeen sê iets anders.
En het is voor mij baie interessant dat die Here nie hierdie goed vir hulle gesê het voor die coronavirus begin het nie. En ek wil baie graag vir ons mense vra en ek wil weer terugverwys na verlede woensdag aand se woordskool wat Dr. Christo vir ons gebring het, waar hy vir ons gesê het dat die waarheid vind ons net in die woord. Dit is waar ons die stem van die Here hoor. Hy praat met ons deur sy stem. En jy weet, as jy nie versigtig is om mooi ingestel te wees en die stem van die Here te ken nie, dan gaan hierdie ander stemme gaan jou besoedel. Dit gaan jou geloof afbreek en dit gaan jou algeheel moedeloos maak. Jy weet, die Bybel sê daar in Spreuke 16 vers 25, daar is 'n pad wat vir 'n mens reg lyk. En baie van hierdie stemme wys vir jou 'n pad wat baie naby aan reg lyk, maar die Bybel waarsku dat die einde daarvan is weë van die dood. Daarom moet ons vra na die stem van die Here. En weet jy, toe ek op die Here gewag het in die week of vier en ek dink oor die stem van die Here, toe hoor ek duidelik weer hoe praat Jesus met ons. En sy woorde was woorde soos hierdie: moenie vrees nie. Amen. Sy woorde was woorde soos: wat vir mense onmoontlik is, is vir God moontlik. Sy woorde was woorde soos: moenie toelaat dat die sorge van die lewe julle oorweldig nie. En in hierdie COVID tyd, Theo, is dit so belangrik dat ons na daardie stem van die Here moet luister. Ag, ons harte as pastore was in die afgelope 2 weke eintlik so gebreek geweest. Geluister na 'n kollega, dit is weliswaar van 'n ander kerk, maar as gevolg van die feit dat in hulle spesifieke situasie hulle nie genoeg resources of wat noem ons dit gehad het, genoeg bronne gehad het om vir hulle mense te kan sorg, die leed van sy mense, die passie wat hy vir sy mense het, en die feit dat soveel van sy mense hulle werk verloor het, het hom geheel en al so in 'n donker gat ingebring. En hy het in 'n oomblik van wanhoop, het hy homself in die kerksaal gaan ophang. En Theo, al sou enig iemand iets daaroor sê, en sou mense dink, ja, dis 'n swakheid wat hy gedoen het en so meer, my hart gaan uit na hom toe vanmôre. En dis hoekom Jesus gesê het, moenie toelaat dat die sorge van die lewe jou oorweldig nie. Ja, absoluut, dit is hartseer wat ons gehoor het, en daarom wil ek weer eens vir ons mense sê, ons voel veilig tussen julle en saam met julle. Al sien ons mekaar nie elke dag nie, ja, ons voel veilig Halleluja. By ons gemeente. Maar ons wil ook hê dat u veilig moet voel met ons. En daarom gebruik ons elke oomblik om 'n woord te bedien. Af en toe is pastoor Tersie sommer die middag op 'n maandag of op 'n dinsdag stuur hy 'n kort boodskap oor. Kom ons voel veilig met mekaar dat hierdie dinge nie nodig sal wees nie. Ons sê vir die baie dankie ook wat dit weer aanbetref. Ja. Ofie, ek wil ook vanoggend vir ander predikers en leiers sê. Jy weet, terwyl ons die Here so dank vir wat in herlewingsentrum gebeur, doen ons dit hoegenaamd nie met enige vorm van selftrots. Ja. Ons doen dit met nederigheid en met groot waardering teenoor ons mense en teenoor die Here. Ja. En ons wil dalk vir ander predikers, vir leiers van groepe en van gemeentes met wie dit dalk op die oomblik nie so goed gaan nie, moenie luister na ons vanmôre en dink, "Ai, dis daarom nou 'n groot prater. Dis glad nie waaroor dit gaan nie." Ons is eintlik hier om vandag vir elkeen van julle te sê, hou moed. Die Here het ons beloof, en hier is die woord, hier is die stem van die Here vanoggend vir ons gemeente, maar ook vir elke leier van 'n kerk. Hy het beloof, hy sal ons nie begewe of verlaat nie. Soek, hy sal met ons wees tot aan die volëinding. Soek en vra na die stem van die Here. Moenie te veel rondtas, moenie na elke stem wat na jou toe kom oor die media luister nie. Wag op die Here. Onthou, hy sê in stil wees en in vertroue lê ons krag. Ons moet tyd uitkoop om op ons knieë te wees en te wag en te luister, en die Here sal met ons praat uit sy woord. Ons teksvers sê vanmôre: my skape luister na my stem. Amen. En dan sê die Here Jesus nog iets besonders. Hy sê, en hulle volg my.
Theo, wat sê die Here vir ons daar as hy sê hulle volg my? Ja. Dis vir my wonderlik dat die Here gebruik hier in Johannes 10 die metafoor van homself as 'n herder in Psalm 23. Nou die geheim van skape lê by die herder. Maar die skape moet die herder volg, maar hulle kan nie die herder volg as hulle nie sy stem ken nie. Presies. En daarom is mense, jy weet, as iemand praat dan luister hulle, maar dan hardloop hulle hiernatoe en dan hardloop hulle daarnatoe en dan soek hulle mense om saam met hulle te volg. Maar die woordjie volg is eintlik vir ons oorlewing. Amen. Want die skape volg die herder ter wille van oorlewing. Hy sê, en julle sal ingaan en julle sal uitgaan en julle sal weiding vind. Jy weet, pastoor Tertius, daai gedeelte in die woord van die Here, Psalm 23, wat vir ons sê, dat al gaan ek deur 'n dal van doodskaduwee, dis 'n metafoor van die herder, aan die einde van 'n wintermaand, weet die herder, dat die beste voeding lê heel bo op die toppe van die berge of die heuwels, as die sneeu gesmelt het, en die son waar hy kom, en die vars water, en dan vat hy sy skape deur hierdie donker klowe op, na die beste weiding toe. En hierdie COVID voel dalk vir u ook soos 'n dal van doodskaduwee. Ja. Maar weet een ding, as ons luister en ons ken die stem van ons herder en ons volg hom, sal hy ons deur hierdie donker dale vat. En in daardie klowe het die jakkalse, die wolwe en die leeu's het geweet, want 'n dier leer vinnig waar sy kos is, nê. Hulle het geweet in die begin van die somer gaan 'n klomp skape deurkom, maar dan loop die herder in die middel van sy trop skape en hy maak gedurig geluide, stamp met sy staf en hy staf met sy staf. Hulle ken die geluid van elke stemtoon wat hy sê, om hulle rustig te maak, kom, of hy roep hulle hard, jy weet, kom, nader, dan weer die skape, daar is gevaar, dan word hulle weet, hulle moet nader beweeg, so dit is uitsluitlik nodig, pastoor Tertius, dat ons die stem van die Here moet ken, wanneer ons deur die dal van doodskaduwee gaan, want anders gaan die leeuws ons vreet, ons kan nie alleen daardeur gaan nie, en hy lei ons na die beste voedingsplekke daarbo, as die, voordat die herder uitgaan om sy skape te laat wei, maak die saak waar nie, dan gaan ondersoek hy eers die weiveld, hy kyk of daar nie gif, grasies of bossies is wat die skape kan doodmaak, hy ondersoek elke waterplas, kyk is dit net water wat daar staan, wat dan sleg word, of is daar 'n stroom van lewende water, wat daai water, so hy ondersoek, en om die Here te volg in hierdie tyd, of nie net in hierdie tyd nie, is uiters noodsaaklik vir jou en my oorlewing, want hy vat ons te midde van die dal van doodskaduwee, na die beste weiding toe. Daarom kom en hy sê, julle sal ingaan, en julle sal uitgaan, en julle sal weiding vind. Die beste weiding sal julle vind, by jou werk, jou besigheid, of waar het ook al mag wees. Al wonderlik, wonderlik. Broeders en susters, terwyl Profiel so praat oor hoe belangrik is dit om die stem van die Here te ken, om hom te kan volg, wil ek graag vanoggend vir u kom vra, volg ons die Here, hoe moet ons die Here volg? Ons kan hom alleenlik volg, deur na sy woord, want hy sê, as julle in my bly, en my woorde in julle, dis vir ons uiters, uiters belangrik. Ons kan nie die Here volg, elkeen soos ons wil nie. Ons kan nie ons eie stel reëls maak, oor hoe ons die Here wil volg nie. Ons kan nie besluit, hierdie deel van God se woord is goed vir my, maar 'n ander deel is nie. Daardie deel waar die beloftes vir my is, is goed, maar daar waar die Here ons ook waarskei en oproep en opdragte gee, ek moet die Here my God lief hê met my hele hart en my naaste soos myself sê, Here, ek sal U lief hê, maar ek gaan nie my naaste lief hê nie. Dan volg jy nie sy stem nie. Dan hoor jy sy stem verkeerd. En daarom wil ek vir die baie dringend sê dat dis uiters belangrik in hierdie dag dat ons sal onthou dat die Here Jesus gesê het, wat sê julle vir my? Amen. Here, Here, maar julle doen nie wat ek sê nie. En daarom kom roep ons u in hierdie moeilike tye, terwyl so baie ander stem met ons praat, en terwyl ons soms vleeslik oor dinge kyk en begin dink en bekommerd is, nou moet ons volg waar die Here lei. Veel daar was in die ou dae Pinksterkoortjie wat ons gesing het, waar hy lei, volg ek gewillig. Ek gaan met hom deur die oor deel, ek gaan met hom. En vanoggend hoor ek die Here, wat daar in jou huis vir jou vra, is jy gewillig om my te volg waar ek jou lei? Sal jy vra, Here, waar lei u? Ek is bereid
om die pad met u te stap. As jy gaan afwyk van die pad van die Here, gaan jy dalk groot skade ly. Dan gaan jy dalk waar wees waar die wolwe is, waar die skape wil verteer. Maar as jy na die stem van die herder luister, en jy volg hom, gaan jy veilig wees. Jy kan sy stem Amen. Net hier in sy woord hoor, en deur sy gees, wat sy woord in jou hart bevestig. En dan is het so wonderlik om te hoor, as die Here Jesus vir ons sê, hulle volg my, want hulle luister na my, dan sê hy hierdie prachtige woorde, hy sê, en ek ken hulle. Amen. Is dit nie wonderlik om dit vanoggend te weet nie? Dat die Here Jesus sê, ek ken my kudde. Weet jy, ek lees daar ook in, waar is dit daar in die boek van Jesaja, hoofstuk 49 vers 16, sê hy, ek het jou naam in my handpalm gegraveer. Die Here ken ons. Ja. Hy ken jou by die naam. En wanneer het vir jou voel, jy is dalk een kant of, jy voel alleen of jy voel verlate. Die Here ken jou, hy ken jou omstandigheid, hy ken jou wat dalk weer siekte gaan, hy ken jou wat dalk vanmorgen moedeloos is, wat dalk een geliefde aan die dood afgegeet, wat dalk voel ander aanvaar jou nie. Hy ken jou vanoggend deur en deur. Is dit nie een wonderlijke gedachte, Theo, om prachtig. Te weet, dat die Here weet van my, hy ken my by die naam nie. Wonderlik. Prys sy naam. Ek wil teruggaan daar in die Oud Testament, een van die baie groot profete, wat baie wonderwerke gedoen het, en ek geloof ons lees nie van al sy wonderwerke nie, Elia, het God sy stem geken, en die Here het hom geken. Ja. Een geweldige droogte het die land getref, die landstreek, waarin baie mense oorlede is, wat gesterf het van die honger. Maar die Here sê vir Elisa, of Elia, gaan dat die spruit krit. Een klein ou waterstroompie in die droogte tyd. Ja. Hy kon nou wel in haar ander stemme gelees, wel, hoekom gaan ek nie in die Jordaan toe nie, daar is meer water en ek gaan ook sterf. Nee, die Here sê, gaan na krit. En hy het kraaie gestuur om vir hom vars vleis te gee. Ja. Nie sommer het vrot vleis, langs die pad opgetel is nie. Halleluja. Vars vleis, kan jy dink, een kraai. En as Elia nie die stem van die Here geken het, en die Here geken het nie, dan het hy gesterf van die honger. Hy sê dalk naar die Jordaan toe gegaan het, en gesterf het van die honger. Vandaar af sê die Here vir hom, toe die water opraak, en die droogte word nou baie erg, ga na Sarfat, want ek het 'n weduwee opdrag gegee om jou te versorg. En net omdat hy die Here geken het, Tarsius, en gedoen het wat die Here gesê het hy moes doen, het hy gegaan, nie na koning toe nie, want die koning sou hom onthaal, die koning ken hom, jy weet, het hy gegaan na die vrou toe, wat op die laaste van haar broodjies was, wat die volgende week dalk ook sou gesterf het van die honger. Sjoeg, dis wonderlik. En daarom is dit vir my so belangrik, wat die Here sê, ek ken jou. Dis daarom wonderlik vir jou, en weet jy, wat jy dit nou noem, kom dit by my op, dat daar die vrou het vir Elia toe gesê, ek het nie meer kos om te eet nie, ek het waarskynlik nog net vir 'n klein tydjie daar in 1 Koning 17, en Elia sê toe vir haar, gaan eers, en gaan maak vir my eers self 'n broodjie, dan kan jy vir jou en jou seun maak, en toe handel sy op die woord van die profeet, wat die Here se stem verteenwoordig het, sy toe geluister na die stem van die Here, en toe gee Elia vir haar belofte van die Here, daar in 1 Koning 17, hy sê in vers 15, sy het gegaan en gehandel volgens die woord van Elia, met ander woorde die woord van die Here, sy het geëet en sy haar gesin, en die meel in die pot het nie opgeraak, en die olie in die kruik het nie minder geword nie, volgens die woord van die Here, wat hy deur die diens van Elia gesê het, en as gevolg van gehoorsaamheid aan die stem van die Here, het die Here vir haar belofte gegee, ek sal vir jou bly sorg, ek sien daarin iets van die voorsiening van die Here, dat wanneer ons gehoorsaam en getrou na sy stem luister, liewe toehoorder, kan jy vanmôre sien, hoe dat hierdie eenvoudige teksvers so krachtig tot ons spreek, Jesus sê, my skape, met ander woorde, my kinders, luister na my stem. Amen. Vanoggend kom moedig ons u aan. Luister na die stem van die Here.
Luister na die herders wat God aangestel het, wie sy stemme jy ook ken. Moenie na al die vreemde stemme luister wat hulle voorgee om herders te wees nie. Maak seker as hulle praat, praat hulle uit die woord van Amen. Die Here. En neem vanoggend 'n nuwe vaste besluit. Ek gaan die stem, ek gaan die herder volg waar hy lei. En jy moet hierdie wonderlike versekering saam met jou dra dat die Here vanoggend vir jou sê: moenie bevrees wees nie, ek ken jou. Ek ken jou baie goed. Ek weet wie jy is en ek ken jou omstandighede. En al voel dit vir jou alles is onder jou uitgeruk, die Here sê vanmôre vir jou: wees rustig en kalm. En vanoggend het ons hierdie besondere voorreg om hierdie gedekte nagmaaltafel voor ons te hê. En ek ervaar in my gees dat die Here vanoggend opnuut jou gaan aandoen met krag met hierdie tafel. Amen. En Theo, wil jy vir ons mense ietsie sê? Ja. Oor die nagmaal vanoggend. Ja, ja, ja. Tersius, jy het net nou iets gesê daar, dat jy voel dalk vandag dat alles onder jou uitgeruk is. Maar kom ons plaas ons bykie in die weduwee se skoene ook. Sy het die laaste bykie meel en die laaste bykie olie gehad. Ja. En die profeet sê vir haar, gaan maak eers vir my iets om te eet. En om sy geluister het, as sy meer kanne kon nie, was sy een skatryk vrou daarna. Absoluut. Te midde van die droogte tyd. Daarom is dit so belangrik, Ters, dat ons die stem van die Here sal ken. En ek wil u vandag die versekering gee. Jy weet, so die apostels bid ons ook elke keer met die oordenking, met die uitsending soos hierdie. Here, gee ons een woord. Ja. So dat wanneer ons mond oopmaak om te preek, u sal saamwerk met wonders en tekens en genesings in die naam van Jesus Christus. Halleluja. Dit is die versekering wat ek vir u wil gee. Amen. En vandag, Tersius, is hierdie nagmaal vir ons, die pasjag vir ons, ook profeties, soos wat die herder, profeties, hy lei hulle na die beste weiding toe. Maar die Here kom en sê, hy berei 'n tafel voor my aangesig. Halleluja. Teenoor my teestanders. Ja. Ons ken, hy sê, hierdie is my bloed, en hierdie is my vlees. Eet dit en drink dit, anders is julle nie deel van my nie. En die Here beloof ons ook dan vandag deur hierdie woord, ek berei hierdie tafel vandag, hierdie Sondag, hier in die begin van hierdie maand, vir die res van die maand en vir die res van die jaar, Halleluja. Dat jou vyande sal sien, dat my seun, sê die Here, rus op jou. Loof omdat ons met geloof saam gebruik en met geloof saam hierdie beker drink. Halleluja. En weet die Here is ons herder, nie sommer net 'n herder nie, Tersius. Hy is ons goeie herder, hy is die herder wat sy lewe vir ons afgelê het. En dit op sigself maak hierdie nagmaal vir ons vandag meer prominent, Halleluja. Meer van toepassing en meer 'n werklikheid in hierdie tyd waarin ons leef. Prys die naam van die Here. En ek wil baie graag hierby aanhaak en vir u as gemeente sê vanoggend, elkeen van u wat saam met ons vanoggend hierdie broodjie gaan eet en hierdie beker gaan drink. Dis asof die Here vir my sê Amen. Dat hierdeur gaan hy in hierdie volgende periode, hierdie maand Julie en wat voor ons nog lê, maak nie saak wat voor ons lê nie. As ons dit eet en drink vanoggend, gaan hy vir ons opnuut een maak. Ons gemeente is een in die Here. Daar is niks wat ons uit mekaar gaan drijf nie. Daar is niks wat ons gaan wegvat van die Here. Hierdie tafel gaan jou opnuut aan die Here verbind en ons aan mekaar verbind. Ons eet saam, ons drink saam en die Here bewaar herlewingssentrum. En ek wil graag dit wat ons al dikwels vir ons mense gesê het, vanoggend weer kom sê, in die naam van Jesus, die beste lê nog vir ons voor. COVID-19 is nie die einde van ons storie nie. Die Here gaan vir ons nog groot en magtige dinge doen in hierdie lieflike auditorium wat hy ons gegee het. Maar ook reg oor die wêreld gaan ons invloed kragtig uitgaan vir baie siele wat in hierdie ernstige tye moet inkom. Nou is dit ons voorreg om saam te bid. En dan gaan ek vir Prof. Theo vra om ons te bedien. Sal jy vir ons bid Amen. En ons mense saam bedien?
Here, baie dankie dat hierdie tafel het vir ons vandag 'n ander betekenis. Dankie, my Heilige. In die skaduwee van U as ons goeie herder. Neem ons deel aan hierdie nagmaal, hierdie Pasjagviering, die verderwer sal verbygaan, Vader. Dankie, Here. Met die wete en met die versekering dat U is 'n waarmaker van U woord. Daarom staan ons op die woord vandag, Here. Ons wil deel word by die gebruik hiervan, ook weer eens deel word van U roep uit vandag en sê, kom na my toe. U roep uit vandag en sê, nader tot my. En dis wat ons doen, Here, met die wete, die beste lê vir ons voor. Pastor Tertius, halleluja. Ek wil jou eerste bedien. Baie, baie dankie, Theo. Mag die heerlikheid van die Here jou bediening, halleluja, net krachtiger en krachtiger maak. So dat daar die brood jou hele lichaam sal vul, dat die woord van God, die levende water, jou hele wese ook sal vul, dat daar strome van levende water uit jou binneste sal vloei, wanneer jy ons as 'n gemeente ook bedien. Prys die Here, baie dankie vir jou. Vat ook 'n stukkie brood daar by u, en kom ons neem dit, en ons eet dit saam, wat u iets gesê het. Ek wil baie graag, Theo, ons het ons sanitasie gedoen, voor die tyd, ja. En ek wil baie graag my broodjie vir jou gee vanmôre, om daardeur vir jou te sê, dat ek verklaar vanmôre dat die Here het ons saam hier gestel om hierdie gemeente te lei vir 'n seisoen soos hierdie wat hulle ons so nodig het. Sal ons in mekaar saamgebind wees. En hierdie wil ek graag vanmôre vir jou sê, ek gee my broodjie vir jou. En ek sê vir jou, jy is my broer. Amen. En ons sal saam staan en ons sal saam die Here dien. Prys die Here. Prys die Here. Baie dankie. Halleluja. Prys sy naam. Dankie, Here. U sien raak wat ons nou voor die aangesig doen. Ons neem die lam van God geslag vir ons en ons eet dit, Here. Halleluja. En dat ons op 'n nuwe pad vertrek van vandag af. Amen, Here. 'N pad van u beskerming as ons herder, u voorsiening as u as herder. Dankie, Jesus. U genesing as ons as herder, Here. Ons kan ook sê, ons hoof is vet met olie. Halleluja. En ons beker loop oor. Dankie, en ons vijande sal kennis neem. Daar is 'n herder met 'n stok en 'n staf in ons midde, wat ons bewaar, beskerm en lei na die beste weivelde. Halleluja. Dankie daarvoor, Here. Dankie, Jesus. Amen. Dankie, Jesus. Hier is die wonderlike bekertjies wat ons vanmôre neem. Voorreg vir my en vir Brothiel vanoggend om hierdie twee bekertjies te kan hê met die olyfhout daar uit Israel uit. En moontlik het die Here Jesus self ook uit so 'n olyfhout beker uitgedrink. Maar wonderlik dat u vanoggend hierdie moet gebruik, nie net omdat ons nagmaal hou in die eerste Sondag van die maand nie, maar dat jy vanmôre weer opnuut die krag in sy bloed sal besef. Sy bloed wat vir ons gestort is tot ons redding, tot genesing. En ja, soos ons gehoor het, dat die verderwer by ons sal verbygaan. Kom ons drink dit vanmôre saam in geloof en met dankbaarheid teenoor sy naam. Amen. Prys die naam van die Here. Halleluja. Halleluja. Vader, ek bid op my beurt vanoggend vir elkeen van ons mense, daar waar vanmôre hartseer is, daar waar vanmôre miskien 'n gevoel van eensaamheid is, daar waar vanmôre miskien moedeloosheid is, daar waar bekommernis is, dat in die gebruik van hierdie bekertjie wat ons nou gedrink het, mense sal ervaar, die krag van die Here vloei deur my vandag. O Heere, ons is so bly en dankbaar, dat afstand maak nie 'n verskil nie. Die feit dat ons nie hier saam is in die kerk vanoggend nie, maak nie saak nie. Ons is saam en U is daar in elke huis, daar die huisgesinne, daar die plek waar mense vanoggend is, is 'n heiligdom vir U. En daar werk U kragtig, Vader. En ons bid in hierdie oomblik, Here, dat mense se geloof nou sal versterk om op te staan en saam met ons die Here te dien. Amen. Ons verklaar in Jesus naam dat Julie maand gaan 'n wonderlike, wonderlike maand vir ons almal as gemeente Amen. Wees. En vir elkeen wat saam met ons geluister het,
maak nie saak waar hulle ook al oor die wêreld vandag versprei is nie. Die Here is daar met ons. Kan ons vanoggend hierdie diens afsluit, Here, om vir U te sê, saam met die ou liedjie, wil ons uit ons harte vanmôre sê, oh, how we love Jesus, because You first loved me. Us. Ons dank U vanmôre in Jesus se naam. Amen. Amen. Loof die Here. Amen. Ons wil baie graag baie dankie sê vir almal wat saam met ons gedeel het. Dit was vir ons wat hier saam is vanoggend 'n baie besondere ervaring en 'n belewenis. Hier is so 'n vrede, hier is so 'n rustigheid. Hier is so 'n kalmte van die Here. En ons weet en vertrou dat dit daar by U ook so in die huis is en dat die res van hierdie dag vir U ook so 'n pragtige dag gaan wees en dat ons ook weer 'n wonderlike week saam gaan geniet wanneer ons in die oggende met mekaar saam gaan wees. Ons doen 'n oproep op U terwyl ons inligting nou gaan verskyn op die skerm dat U ons besonderhede sal neerskryf sodat U kontak met ons kan maak, dat ons U kan bedien wanneer U ons nodig het, maar ook om die harte oop te maak, om by te dra, die bankbesonderhede verskyn daar. Onthou ook asseblief dat ons kerkkantoor is oop maandagoggende van 9:00 tot 1:00, tot by donderdag 9:00 tot 1:00. En ons het mos daar die versielde houer hier met die verskillende slotte wat ons saam oopmaak. U kan met 'n veilige geruste hart u koevertjies, die van u wat graag kontant wil bring, om vir die werk van die Here te gee, bring. En onthou dat enige iets wat jy graag wil bring, Theo, ek wil net graag sê, dit gister my so getref, een van ons dierbare tannies in die gemeente, sy het dit nie vir ons gesê nie, dit is nie vir haar spesifiek nie, maar toe ons nou sê, ons moet, die Here moet iemand op ons hart lê, vir wie ons gaan bel, het een van ons ander lidmate gelei gevoel om na haar toe te ry, en toe kom sy achter, dat die tannie, sy krag in goeders is uit, daar is vou daar, en ek kon toe natuurlik vir een van ons lidmate skakel wat onmiddellik dit gaan hanteer, dat ons het ons mense in elektriese afdeling, nog nie sy naam nou noem nie, maar toe hoor ons dat daar die tannie se kinders wat nie deel is van ons gemeente nie, sy man en 'n vrou en 'n kind, slaap hier die hele winter sonder 'n kombers. En ek het toe besluit, ons gaan onmiddellik vir hulle elkeen 'n kombers gee. So, u is nog steeds welkom om enige iets wat u graag vir ons wil bring, vir ons te gee. Groot voorreg om saam met u te kon wees vandag. Die Here seën u, 'n laaste woord van jou af. Ja, dit was lekker geweest. Dit was lekker om saam met u te kuier in die huis. Dit het regtig vir my gevoel ons is by ons mense. Amen. Ek hoop hierdie gevoel gehad dat u by ons ook is. Maar mag u u ryklik seën van die Here ervaar en ondervind en geniet hierdie dag verder. Of jy nou 'n broodjie eet of jy nou gevleis braai, maar doen dit met dankbaarheid teenoor die Here. Onthou, die weduwee het die laaste gegee vir die Here. Mag die Here u ryklik seën daarmee. Amen. Prys sy naam. Tot ziens. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Sing it one more. A declaration. Oh, God will make a way where there seems to be no way. Works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. And strength. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way.
Thank you, Lord. Just say it quietly. God will make a way. Say it again. God will make a way. You see, it's a declaration of faith. If you can get those words out of your mouth tonight.